was 'n eer en 'n voorreg om deel van Laerskool Groep te wees. Dankie vir elke onderwyser en maat wat my laerskoolloopbaan onvergeetlik gemaak het. Laerskool Groep en al die onderwysers, baie dankie vir die afgelope 9 jaar. Sonder julle toewyding en hulp, sou ek nie die sukses en geleenthede kon behaal nie. Julle is die beste ooit. Baie dankie en totsiens. Dankie aan al die onderwysers, vriende en vriendinne wat 'n positiewe impak op my vormingsjaar gehad het. Dankie vir die Christelike waardes wat Laerskool Groep my geleer het. Dit was 'n voorreg om in so 'n topskool te wees. Vaarwel, Laerskool Groep. Dankie Laerskool Groep vir al die goeie tye en die lekker herinneringe. Sê dankie vir al die vriende wat ek gemaak het deur die jare en die onderwysers wat my help gegroei het. Ek sal Groep altyd onthou. Totsiens. Wat 'n vreemde jaar vir ons almal. Baie dankie vir elke onderwyser van Groep. Het sy in die klas, op die sportveld of kultuur vir die hulp, ondersteuning en liefde. Ons is nou reg vir die volgende fase, hoërskool. Mag die Here Laerskool Groep seën en mag dit goed gaan met die skool. Groep was my huis vir 9 jaar. Met baie hartseer groet ek Laerskool Groep. Dankie aan elke onnie en mater wat my reis onvergeetlik gemaak het. Julle is 'n wenspan. Aan al die graad 7's, draai jou mantel na die wind en sterkte vir hoërskool. Leef jou Groep waardes uit, Groep hart vra. Dankie Groep aan al die wonderlike avonture wat jy vir ons gegee het. Dankie aan al die onderwysers wat ons so mooi geleer het. Ons gaan julle mis. Ons verlaat Groep, maar Groep verlaat nie ons nie. Afgelope 8 jaar is ek in Groep se tuin geplant en gehelp groei en bloei. Dankie aan al die juffrouens wat my help ontwikkel het. Totsiens Groep, ek gaan jou mis. Dankie dat ek kon deel wees van Laerskool Groep en al die wonderlike herinneringe wat ek hier kon maak. Dankie Laerskool Groep vir die beste laerskool waarvoor 'n mens ooit kon vra. En dankie dat julle my so goed voorberei het vir my hoërskoolloopbaan. Laerskool Groep, baie dankie vir 8 wonderlike jare. Baie dankie aan elke onderwyser, afrigter en maat wat 'n verskil in my lewe gemaak het. Ek gaan julle baie mis. Laerskool Groep. Ek groet jou. Baie dankie aan elke onderwyser en leerling wat my lewensreis by Laerskool Groep moontlik gemaak het. Mag jou emmer oorloop met alles wat mooi is. Vaarwel Groep, ek gaan julle mis. Dankie. 'N sitlyn woordjie wat soba beteken. Dankie vir 2020 en die unieke jaar wat dit was. En sterkte vir 2021. Baie dankie vir die wysheid en goeie raad. Dankie vir al die geleenthede wat jy vir ons gegee het en aangebied het. Dankie. Toen was een moeilijk jaar geweest voor ons allemaal. Te danken aan die ons Heere God en Groep onderwijsers is ons allemaal die jaar deur in een stuk. We willen baie sterkte sê aan die leerlingen voor volgende jaar. Met dankbaarheid wil ek vir elke Groep onderwijser dankie sê vir die positieve invloed op my gedurende my laerskoolloopbaan. Ek dra dit saam met my na die nuwe hoofstuk wat ek volgende jaar begin.
van een onzekere haasbekkie in graad 1 tot een verzekerde leerling in graad 7 wat kan zien voor alles, sê ek dankie aan alle onderwijzers wat gehelp het om my toe te reis vir die nuwe opwindende hoërskoolloopbaan wat voor. Dit is nie hoe een mens begin nie, maar hoe jy eindig. Groep het die basis fondasie gelê. Laerskool Groep sal altyd deel wees van my lewe. Dankie aan elke onderwijzer wat deel was daarvan. Dankie aan al my maats wat saam met my die pad gestap het. Dankie Gudis vir 'n amazing laerskool loopbaan. Dit het aangebeur om my lewenskompas rigting te verander na 'n 7 jaar reis saam groep onderwys en sy maats. 2020 sal onthou word. Dit het bewys dat ons nog steeds kan wen. Dankie aan elke onderwijzer en kind wat deel was van my 7 jaar reis by Laerskool Groep. Ek neem die mooiste herinneringe saam met my na die volgende hoofstuk van my lewe. Vaarwel Laerskool Groep, ek gaan julle mis. Ek wil net dankie sê vir Laerskool Groep en die onderwijzers dat hulle my deur my laerskoolloopbaan gebring het. En ek wil net sterkte sê vir al my vriende en vriendinne met hulle hoërskoolloopbaan in 2021. Elke tree skets 'n verhaal van waar ons was en waarheen ons gaan. Ons kyk terug en is dankbaar en kyk vorentoe en ons is hoopvol. Dankie aan personeel en medeleerlinge van Laerskool Groep. Dankie Laerskool Groep vir al die jare, van graad 1 tot graad 7. Sterkte vir die toekoms, meneer en juffrou en vriende. Tyd vir die graad 7 is om vir Laerskool Groep te groet. En hiermee wil ek dankie sê aan die onderwysers en vriende wat my laerskooljare so opwindend gemaak het. Ek is trots om te kan sê dat ek 'n leerling van Laerskool Groep was vir 8 jaar en al op pad is graad 8 toe. Wat 'n groot voorreg was het om vir 9 jaar deel te wees van Laerskool Groep. Ek wil vir almal dankie sê wat hierdie avontuur saam met my gestap het. Hierdie jaar was 'n aanpassing, 'n uitdaging gewees en ek dink ons het almal sterker daardeur uitgekom. En ek wil net dankie sê vir die juffrouens, die leerders en al my vriende vir die omgee, die hulp en die groepwerk. En ek is baie lief vir julle almal. Ek wil net vir ons onderwysers sê baie dankie wat ons regtig die jaar gehelp het en met die eksamens gehelp het en doen wat hulle kon. En ek wil ook net sê baie dankie vir die kinders en al my vriende vir die jaar en ons gaan julle mis en alles. Jammer dat hy so kort was. Dit was 'n wonderlike ervaring en ek wens alle sterkte toe vir die leier. Ek wil net baie dankie sê vir al die juffrouens en meneere wat met my gesukkel het deur die jare. Ek waardeer dit baie en ek gaan julle en al my maats verskriklik baie mis. Dankie aan al die onderwysers en kinders wat laerskool soveel pret gemaak het. Ek het geleer, talent ontwikkel, nuwe dinge ervaar en baie gelag. Ek sien uit na die volgende avond. Baie dankie aan al die maats en onderwysers wat my deur die jaar se moeilike en harde tye gehelp het en ondersteun. Klein woord wat tog so baie beteken. Dankie Groep, dit was 'n eer om deel van julle te wees. Dankie vir die voorreg om in 2020 te kon deel wees van die leierspan van Laerskool Groep. 'N jaar met baie uitdagings, maar verseker een om te onthou. Baie dankie vir die wonderlike 9 jaar by Groep.
wil net dankie sê aan laerskoolgroep vir die voorreg wat ek gegeen is om my laerskoolloop aan hier te kom voltooi. Dankie aan elke onderwijzer en vriend wat die pad saam my gestap het. Saam met ons groei en bloei. Wow, 9 jaar wat achter my lê. 9 jaar van pret en harde werk. 9 jaar waar laerskoolgroep my tweede huis was. Dankie aan elke groep personeellid en onderwijzer, wat ons thuis laat voel het, en wat na ons probleme geluister het. Dankie vir elke toets wat julle gemerk het, en elke keer wat julle vir ons gesê het, om sagter te praat, of ons hand op te steek. Want sonder dit, sou ons nie afgerond genoeg gewees het om hoërskool toe te gaan nie. Ons stap met 'n trotse hart hoërskool toe. As die wildvreemde kinders vir ons vra waar ons vandaan kom, kan ons trots sê, laerskool Goede Hoop. Dan wil ek dankie sê aan Christian, die LR, hoofleiers en leiers. Dan ook elke leerder in laerskoolgroep. Ons het goed saamgewerk. Dankie vir 'n wonderlike laerskoolloopbaan. Ons is afgerond, reg vir die hoërskool. Godgerig, toekomsgerig. Ons gaan julle mis. Ek het vir elke leerder wat vandag hier luister, 'n uitdaging. Jou toekoms is in jou hande. Wees elke dag passievol in wat jy doen, of dit nou in die klas of op die sportveld is. Doen alles met trots. Dit was 'n voorreg om deel te wees van so 'n ongelooflike skool, Laerskool Groep.